Goeiedag en baie welkom by jou spesiale bederf nommer 52. As jou hart wegraak. 'n Gebed deur Katrientjie. 'n Lewelig produksie. Die lewe het haar in 'n stikkende houthuisie uitgespoeg, Here. Die vrou met die deurmekaar hare en die verskrikte oë. Haar huisie is gelap met stikkende sinkplate en stukkies hout. Die klere staan in hopies, want daar is nie 'n kas nie. Sy sukkel om te praat. Iewers ergens het sy 'n beroerte gehad en haar praat en haar onthou is beskadig. Nou is sy 'n leedoppie in 'n stikkende, gelapte huis. Die lewe het haar oë dof gemaak. Sy het haar lag verloor. Daar het ook nie meer huil in haar oë agtergebly nie. Ek het oral in daardie huisie gesoek, Here. In haar oë, in haar deurmekaar onthou. Maar ek kon nêrens haar hart kry nie. Iewers, ergens het die lewe haar so seer gemaak dat sy haar hart gaan bære het. Ver weggebære het. Dis nie net sy wat haar hart gaan bære het nie, Here. Die vrou wat by die robot staan, sy hart lê ook ergens. Die pa wat by sy kind se graf staan, sy hart lê ook ergens. Die een wat as kind gemolesteer is, sy hart het ook iewers agtergebly. Die kind wat geboelie word, gaan bære naderhand ook sy hart. Oral lê ons harte weggesteek, Here. Oral. Sodat die wêreld ons nie verder stikkend kan maak nie. U weet, as 'n hart weggebære word, nee, Here. U sit u arms stil om die een wie se hart weggeraak het. U fluister sag dat u daar is en nooit sal weggaan nie. U kyk met oë vol liefde na die een wat weggeraak het en vra met deernis: Wil jy my vertel? En in die praat en vertel, haal u laagie vir laagie af wat die hart se seer beskerm en wegsteek. U druk die een wie se hart weggeraak het styf teen u vas en beloof dat u met sagte oë kyk en nooit sal seermaak nie. Dankie dat u verder kan sien as daar waar ons probeer wegkruip. Dankie dat u die een is wat aanhou soek totdat u die stikkende hart gekry het. Dankie dat u nie vra oor harte wat weggebêre word nie. Dankie dat u nooit verwyd nie. Dankie dat u met soveel sorg en liefde langs ons kom sit en beloof dat u nooit ooit sal weggaan nie. Here, as u daardie vrou se hart kry, sal u dit asseblief optel en weer aan mekaar sit. As haar hart heel is, sal haar oë weer lag. Amen. 'n Groot baie dankie aan Katrientjie Kara Blyk wat hierdie pragtige gebed weer met ons gedeel het. Weer ook 'n groot dankie aan Marlene Rigien wat die agtergrondmusiek vir ons verskaf het. Besoek gerus haar webwerf by marlenerigien.com. Indien jy elke dag 'n dagstukkie van Lewelig per WhatsApp wil ontvang, is jy meer as welkom om net jou naam en nommer per WhatsApp te stuur na die nommer wat hier vir jou aangedui is. Vir meer inspirasie is jy ook welkom om ons Lewe Lig Gemeenskap Facebookblad te besoek of ons Lewe Lig Gemeenskap YouTube kanaal. Mag die Here jou ryklik seën. Liefdegroete, Shaal Botha.